Potensiaal. Snaakse woordjie, potensiaal. Daar's baie mense wat sê, "Ja, maar hierdie ou het baie potensiaal, baie talent, hierdie girl, jong, sy kan ver gaan." Maar dit is net 'n moontlikheid. Potensiaal is die moontlikheid van sukses. En hoekom sê ons dit is die moontlikheid van sukses? Want as jy nie jou kant bring nie, as jy nie gaan hard werk nie, gaan daai potensiaal nooit tot vervulling kom nie. Gaan nooit suksesvol wees nie. Hoekom? Want daai potensiaal om dit te bereik, hang van jou af. Jy het die potensiaal om moontlik 'n kampioen te word. Daar's klompie trappies wat 'n mens na kyk. As jy die beste in jou graad, as jy die beste in jou graad is, dan moet jy begin streef na om die beste in jou skool te wees. As jy die beste in jou skool is, moet jy begin streef om die beste in jou provinsie te wees. As jy die beste in jou provinsie is, moet jy begin streef om die beste in jou land te wees. En dan, as jy die beste in jou land is, moet jy streef om die heel beste in die wêreld te wees en nog jouself te onderskei van die res van die mense. Dit is wat jy moet na streef, die trappies. Jy het die potensiaal om dit te kan doen. Dit is in jou, dit is in jou ingesit. Die kwessie is, is jy bereid om te werk? Is jy bereid om jou kant te bring? Bereid om alles te gee? Soms goeders op te offer om suksesvol te wees. Om daai potensiaal te kry en tot vervulling te bring. Daai talente wat die Here vir jou gegee het, om dit uit te bring en uit te straal. Gaan groot. Jy is amazing. Jy is incredible. Gaan werk, gee alles wat jy het. Jy kan jou potensiaal tot vervulling bring.